Hartlike goeiemôre. Ek groet julle vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek loof eer en prys U weer eens vir die voorreg om hierdie kort kragtige leerstelling wat op my hart gedruk word vanoggend na julle toe kan bring. Ek prys die Here en ek dank die Here vir die voorreg om 'n instrument in sy lewe te kan wees, 'n bytel ook in jou hart en bemagtig te kan wees en sy naam te kan praat, die gesag, die autoriteit ontvang het om in die naam van die Here te praat en op te tree. En vandag die boodskap wat op my hart gelees natuurlik na die tafel toe kan bring. Dis 'n absolute eer en voorreg vir my om hierdie werk te doen en elke dag as ek opstaan, dis vir my 'n absolute eer en voorreg om die Here te kan dien. En ek wil vir julle sê, ek is julle een voor vanoggend. Ek het klaar my koppie koffie hierso. Ek wil jou uitnooi om 'n lekker koppie koffie te vat en 'n koppie tee na hierdie kort kragtige leerstelling te luister wat die Here vandag op my hart kom sit het. Die leerstelling se naam vanoggend is bid met geloof, die Here sal jou gebede verhoor. My liewe broer en suster, ek wil vandag vir jou sê, ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Ons aanbid en dien nie 'n klip nie. En daai, as jy geloof het in Jesus Christus, dat hy aan die kruis vir ons gesterf, op die derde dag het hy opgestaan uit die dood, opgevaar is uit die hemel, dat hy 'n lewendige, almagtige, allerheilige God is, dat jy weet dat hy lewe en sy Heilige Gees wat uitgestort is deur daai oorwinning, daai opoffering aan die kruis, is die Heilige Gees oor ons almal uitgestort. En as jy dit glo dat die Here in jou gees, in jou hart lewe, die stem van God met jou praat, wil ek vandag vir jou sê, bid met geloof, die Here sal jou gebede verhoor. Maar, baie belangrik, luister ook mooi wat die Here vanoggend op my hart sit. God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? So jy kan nie in sonde wil lewe en reg bid nie. Verstaan jy? Daar's nie 'n manier nie. Jy must walk the talk. Jy moet die Bybel kan uitleef. Jou lewe moet in heiligheid en geregtigheid voor die Here moet jy kan lewe. En jy moet 'n voorbeeld kan stel vir mense wat op jou pad kom. Jy's 'n rolmodel, 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. En jy moet onthou, die gees wat jy sê jy ontvang is 'n Heilige Gees. Gaan luister, gaan lees bietjie, gaan kyk daar in die woorde wat beteken dit om heilig te wees. En dis die gees wat jy ontvang as jy tot bekering gekom het en jou lewenswyse moet vertel van iemand wat Jesus in sy hart het. Jy kan daar gaan lees in 1, wat is daai skrif, 1 Johannes 2 vers 4 tot 6 kan jy gaan lees dat iemand, Jesus is jou rolmodel, jy moet soos Jesus Christus kan lewe. Maar baie belangrik, as jy daai gees van God ontvang, God is heilig, ons moet ook heilig lewe. God wil nie saam met jou homoseksualiteit beoefen nie. God wil nie saam met jou voorhuwelikse seks beoefen nie. God wil nie saam met jou skelm besigheid doen nie. God wil ook nie saam met jou pornografie kyk of jou egbreek pleeg of oorspel betrokke is nie. Verstaan jy? God wil nie saam met jou by afgodsdienste betrokke en valse gelowe nie. Verstaan jy? God wil nie God wil nie saam met jou by diere seks hê nie. Verstaan jy, probeer sê jy ontvang 'n Heilige Gees. En daai Gees is heilig. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Gaan lees ook Hebreërs 12 vers 14. Daar sê die Here sonder heiligheid sal niemand die koninkryk van God sien en behaal nie. Wat is heiligheid sê om Angus Bach en die eindproduk van gehoorsaamheid. Baie belangrik. So God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. En die skrif wat die Here vir my gee om dit wat uit my mond uit kom met julle te stawe bevestig. Jy weet, hier is soveel geestelike leiers hier buite wat vas staan in die genade leerstelling. Man, glo net in Jesus Christus, jy gaan hemel toe. Maar waar kom wedergeboorte en heiligmaking en hulle verkondiging van die evangelie vandaan? Verstaan jy? Hulle glo nie aan sondebewus, hulle glo nie aan bevryding, hulle glo nie aan bloedlyn vloeke nie. Maar weet jy wat? Hulle glo net aan daai genade leerstelling. Hulle glo net in Jesus Christus, jy gaan hemel toe. En so Jesus Christus, Satan, hy glo ook in Jesus Christus, hy glo ook dat Jesus die Seun van God is, maak dit dat Satan hemel toe gaan, beslis nie. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, Galasiërs 6 vers 7 en 8 sê die Here, wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal hy dood en die verderf oes, maar wie op die akker van die gees saai, sal hy genade ontvang en die koninkryk van God oes. En dit wat belangrik is, dat jy moet besef en weet, jy kan God nie met sonde behaag nie. Ons het al baie gepraat, baie leerstellings uitgestuur wat dit aanbetref. Maar die skrif wat die Here vanoggend vir jou gee, wat vandag na my luister, is Johannes 9 vers 31. Ek lees dit vir jou, luister baie mooi. Ons weet dat God nie na sondaars luister nie, maar as iemand vir hom ontsag het
en doen wat hy wil hê. Luister God na hom. So die Bybel is jou fondament, riglyn, kompas. Die Bybel leer vir jou hoe lyk gehoorsaamheid. Die Bybel leer vir jou hoe lyk die wil van God. 2 Korintiërs 6 vers 7 sê die Here hard en duidelik, ons grootste aanval van verdediging is om die wil van God te doen. Dis ons grootste wapen vir aanval en verdediging, om die wil van God te doen. En dit wil ek vir jou sê, om die wil van God te doen, moet jy daai Bybel onvoorwaardelik kan gehoorsaam, sonder enige limite en perke. Jy kan God nie voorsê, you can't bend the rules, you can't compromise aan die woord van God. Baie, baie belangrik. 1 Petrus 3 vers 12 gee die Here ook vir julle. 1 Petrus 3 vers 12, die Here sorg vir die opregtes en luister na hulle hulp geroep. Maar hy tree op teen die wat kwaad doen, baie belangrik. So hy luister na die opregtes, na hulle opgeroep, hy sorg vir hulle, hy luister na die opregtes. Verstaan jy, baie, baie belangrik. Nou, hier is 2 skrifte wat ek graag aan julle wil deel, wat vir julle hoop gee, wat in geloof tot die Here bid. In gehoorsaamheid, wat in gehoorsaamheid lewe, wat 'n heilige lewe is, wat 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk is, iemand wat warm is, as ons kyk na Openbaring 3 vers 15 en 16, iemand wat vuur warm is vir Christus, nie lou wat hy sy brood aan albei kante gebot, hy wil bietjie in die wêreld wees, maar hy wil daarmee so bietjie godsdienst ook speel, so dat hy kan hemel toe gaan, daai lou Christene, God sal hulle in elk geval uit sy mond uitspoeg, en dan as jy koud is, weet jy natuurlik op wat 'n stoel sit jy, en jy dobbel, elke dag wat jy jou oë oopmaak, is 'n geleentheid en kans wat die Here vir jou gee om jou lewe reg te maak by hom. Maar hier praat ek van gelowiges. Verstaan jy, God verhoor, die opskrif van hierdie leerstelle, bid met geloof. Die Here sal jou gebede verhoor. En hierdie 2 skrifte wat die Here vir my gegee het vanoggend, is om jou te bemoedig en jou in te rig en jou te versterk om vas te byt. Nie jy moet die wedloop voltooi, verstaan, jy kan nie halfpad opeindig en sê, weet jy wat, ek bid nou vir die laaste 5, 6 jaar vir 'n sekere saak, ek kry geen deurbraak nie, weet jy wat, ek bid nou vir 3 maande, en die ou of die vrou gaan net so aan, jy moet kan volhou in jou geloof, en weet dat Godse tyd is altyd perfek, is nooit te vroeg, nooit te laat, sy tyd is altyd perfek, solang jy bid, want eendag kan jy voor die Here staan, as Jesus Christus afkom, kan jy vir Jesus in die oë kyk en sê, maar Here, ek het oor daai saak gebid, Here, U is die getuie, hoeveel gebede het ek opgesê vir daai persoon om tot inkeer te kom, verstaan jy, want my gebede is opgestuur, ek wil amper sê opgelaan voor U voete in die troonkamer, en dit is ook baie mense raak moedeloos, as hulle binne 'n week of 'n maand of 'n jaar nie antwoorde kry, en ek sê vandag vir jou, daar is sekere sake wat ek al oor die 5, 6 jaar voor bid, maar ek het nog nooit opgehou nie, ek bly bid constant in daai kanale, en God se tyd is perfek, onthou vir God is een dag soos 1000 jaar, en 1000 jaar soos een dag, en dit is ook om elke gebed wat jy in geloof bid, jy dien mos nie 'n baksteen, jy dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige God, en as jy bid met geloof, en glo dat die Here op sy perfekte wil en tyd, jou deurbraak en oorwinning sal gee, dat hy nie net jou gebed sal aanhoor, maar sal verhoor, volgens sy perfekte wil en tyd, dan is jy op die regte plek, en daai woorde, Here as dit U wil is, Here as dit U wil is, dat ek vir julle sê, daar was hoeveel sake wat op my pad gekom, en dan sê die Here nie vir my, ek moet dit doen, of ek moet dit doen nie, ek moet dit bid en geloof, Here as dit U wil is, laat U wil geskied, want weet jy wat, Here nie my wil nie, nie daai persoon se wil nie, nie Satan se wil, mag U perfekte wil geskied in hierdie saak, as ek daar amen sê, is die bal totaal en al in die Here se hand, hy is in volle beheer oor daai saak, en alles sal uitspeel, soos hy dit wil hê, en partykeer is dit goed of sleg, partykeer werk dit nie uit, soos jy dit graag wil hê, miskien bid jy vir 'n groot beroep, 'n groot werk, en dis om 'n R40,000 meer, en jesse, hier gaan jy meer tyd vir jouself en jou kinders hê, dit lyk soos 'n wortel voor jou neus, maar weet jy wat, nou dat jy dit nie kry, en gaan sit jy op sak en as, hoe kon die Here dit nie toegestaan en toegelaat hê, weet jy wat, 2 jaar, 3 jaar along the line, en sien hoe die besigheid bankrot gegaan, of die eienaar van die besigheid was besig met geldwassery, en hulle die boeke gekook, en al die type goed, wat God weet, wat is die beste, hy sien, hoor en weet alles, en dit wat ek vandag vir jou sê, ek wil net vanoggend jou inspireer deur hierdie skrif, om te bid met geloof, God is nie 'n towerstafie wat ons om so wiggle en eweskielik val alles net in plek soos jy dit wil hê nie. Tyd is in God se hande en sy wil sal geskied. Bid jy net met geloof en vertroue en hou aan volhard in gebed. Moenie moedeloos raak nie. Alles wat jy vra in die naam van Jesus, sal jy van jou hemelse Vader ontvang. Loop op die water in volle geloof en vertrou vir God onvoorwaardelik met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand.
met al jou krag. Dit is so, so belangrik. Die skrifte wat die Here vandag vir elkeen gee, wat gelowig bid, wat warm is vir sy koninkryk, wil die Here jou inspireer met hierdie twee skrifte uit sy Bybel, uit Openbaring uit vanoggend, en ek gee dit vir julle, en ek gaan dit ook vir julle lees. Openbaring 5, vers 8 gee die Here vir my. Luister mooi wat die woord sê, net toe die lam, die boek neem, dit is Jesus Christus, net toe die lam die boek neem, het die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge voor hom gekniel. Elkeen van hulle het 'n sitter gehaard en 'n goue bak vol wierook, die gebede van die gelowiges. Is dit nie wonderlik nie? Hoe die Here vir ons wys dat al daai gebede van die gelowiges in daai sitter, in daai wierook bak is. En hoe hulle dit na die tafel toe bring, hoe hulle dit na Jesus Christus toe bring, en dat dit wys dat daai gebede is alles opgesaal kan op appel sê, in 'n bak gegooi, al ons gelowiges se gebede, en dit word voor Jesus Christus gebring. So hierdie skrif wil die Here jou vandag inspireer, dat jy bid nie teen die dak vas nie, vertaal jy, moenie dink dit vlieg weg, en daar kom niks van nie, bid met geloof, daai gebede val in hierdie bak, vol wierook, en volgens God se perfekte wil en tyd sal dit natuurlik nie net aangehoor nie, maar ook verhoor word. Verstaan jy, volgens God se wil. Dan nog 'n skrif wat die Here vir jou gee om jou te bemoedig vandag, wat miskien deur moeilike tye gaan, wat jy bid, wat jy sukkel, wat deur noodlot gaan, of wat 'n siele stryd het in sekere dinge. Ek wil jou weer vandag bemoedig, bid met geloof. God sal jou gebede, ons gebede, die enige van Christus se gebede verhoor. Verstaan jy, baie, baie belangrik. Openbaring 8, vers 3 tot 5, gee die Here ook vir jou vanoggend. 'N ander engel het toe gekom en by die altaar gaan staan met 'n goue wierookbak. Daar is baie wierook aan hom gegee, om dit saam met die gebede van al die gelowiges op die goue altaar voor die troon te offer. Die rook van die wierook wat deur die engel geoffer is, het saam met die gebede van die gelowiges opgestyg voor God. Toe die engel die wierookbak geneem, dit met vuur van die altaar volgemaak en dit op die aarde uitgegooi, daai gebede, daai gelowige gebede, daar het donderslae, drenings, weerligstrale en aardbewings gekom. So my liewe broer en suster, my medebroer in die Here Jesus Christus en suster in die Here Jesus Christus, die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Wat ek vandag vir jou sê, soms gaan ons deur moeilike tye en soms kry ons nie altyd wat ons graag wil hê nie, en soms is die lewe hard op ons, ons word vertrap. Onthou, Jesus het vir ons geleer, die wêreld sal jou haat want jy is nie meer deel van die wêreld nie. En ek wil vandag vir jou sê, bid met geloof. As jy werklik glo dat Jesus opgestaan, dat hy in en om ons lewe, dat hy daar is vir ons, dat die Heilige Gees binne jou gees en jou hart is, bid met geloof en vertrou vir God. Here, of dit in 'n dag, 'n week, 'n maand, 'n jaar, oor 10 jaar, ek en my huis sal die Here dien. Ek sê vandag vir julle, daar's gebede wat ek al oor die 6 jaar vir sekere mense bid, en die Here sal daai persoon draai en swaai volgens die Here se wil. Maar ek sal nooit ophou bid nie, want ek staan vas op die beloftes van die woord. Die Here sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Ja, vir Abraham het hy gesê, al is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal hy daai dorp of stad nie verwoes nie, vernietig nie. En ek sê vandag vir jou, daar's hoop in Jesus Christus. Daar's geloof en gebede, maar God verhoor die gebed van 'n sonde, hy verhoor die gebed van 'n regverdige. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, as jy vandag na jouself kyk, tekenbord toe gaan, jy weet nie wat sonde is, jy wil ek vir jou sê, begin leer wat sonde is. As jy vandag na jouself kyk en jy lewe in sonde, soos ek en jy met mekaar praat, jy kan nie reg bid en verkeerd lewe nie. My liewe broer, suster, ek sê dit baie, en ek sê dit omdat ek lief is vir jou, omdat ek omgee vir jou. Omdat ek weet die wêreld sê, alles wat sleg is, word goed gepraat. Dit lyk reg, die wêreld, ons moet net alles aanvaar. Wat vir God te gruwel in sy oë, wat hy verafskie, word in hierdie wêreld, word in hierdie land, word dit goed gepraat. En ek sê vandag vir jou, as jy kyk na jou lewe en jy is op die regte plek, jy weet, jy lewe in voorhuwelikseks, jy weet jy het buiteegtelike kinders, jy weet jy is nie in die eg gebind nie, jy weet jy slaap saam met 'n ander man of 'n ander vrou, se man of vrou of wat ook al, jy weet jy is besig met homoseksualiteit, jy weet hier waar ek met jou praat, jy heilig nie jou Sabbatdag nie, jy weet hier waar ek met jou praat, doen jy skelm besigheid, jy is besig met afgodsdienste soos vrymesary, satanisme, die oproep van voorvadergeeste rituele, jy weet jy is besig met satanisme, jy weet jy verkrag, jy moor, jy betas, jy doen aborsies. Ek wil vandag vir jou sê, kom terug op God se vlak,
kry jou lewe uitgesorteer, want die woord sê God verhoor die gebed van 'n sondaar, hy verhoor die gebed van 'n regverdige, en dat jy die stem van die Heilige Gees kan hoor. My skape sal die herder se stem kan hoor, want die woord sê ook, nie almal wat vir my sê Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan nie, maar net hy wat die wil van God doen. Die wil van God is verskriklik belangrik. Dis hoekom die Bybel daar is, dis hoekom God dit vir ons gee. En dis hoekom die Here vanoggend op my hart druk om te sê, weet jy wat, kry jouself in suiwerheid en heiligheid. Wees 'n opregte Christenkind van God en lewe elke dag of dit jou laaste is. Wie 'n vriend van hierdie wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. As jy opregte Christenkind van God is, is jy nie afhanklik, as jy onafhanklik van hierdie wêreld. Jy het niks met hierdie wêreld te doen nie, want alles wat jy voor jou sien is net tydelik, dis nie vir ewig nie. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons 'n wins. Ons is net vreemdelinge, kuiergaste in hierdie wêreld. Ons oë is gefokus op Jesus en op sy koninkryk. En dit is hoekom ons is dankbaar wat God vir ons gee. Hy sê, hy gee vir ons 'n kar, hy gee vir ons 'n werk, hy gee vir ons 'n besigheid, hy gee vir ons soveel om voor dankbaar te wees. Maar jy het lig in jou longe. Ek sê altyd, as 'n traan rol, waar daar hartklop is, waar, hy gee vir jou lig in jou longe, jy het klere, jy het 'n dak oor jou kop, alles meer as dit is net 'n bonus van God af. En dit wil ek vandag vir jou sê, wees dankbaar, onthou gierigheid is 'n afgod, en wees vriend van die wêreld wees, wys daarmee dat jy vyand van God is. En ek wil jou vandag bemoedig om jou lewe, soek al het eerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word, ken hom in al jou weë, en hy sal die paaie vir jou gelyk word, gelyk maak, nader tot God, en hy sal homself deur jou laat vind. Kry jou lewe vandag nog, kyk na jou lewe en kom in lyn, kom in plek en kyk na jou lewe en sorg as daai trompet blaas en Jesus Christus kom af. Jy wil mos nie voor Jesus Christus staan en hakel nie. Jy wil weet waarheen jy gaan. Laat die dooies begrawe, volg jy my. Jy wil nooit in jou lewe in die koninkryk of in die hemel instap en skaam wees hoe jy geleef het of hoe jy jou werk op aarde vir die Here gedoen het nie. En dit begin alles by genade. Daar's 'n hand wat uitgesteek is om jou verlos en vry te maak. Daar sê Jesus, daar is 'n lam van God, wat sy lewe opgeoffer het aan die kruis, om vir jou te sê, daar is my bloed, bely jou sondes, gaan vir bevryding, dat jy siel, gees en vlees, verlos en vry kan kom, van die ketting van sondes, selfs bloedklynvloeke wat deur jou bloed, dat jy verlos en vry kan kom, jy wil nie daai bagasie deel van jou lewe hê nie, en dat jy vooruit kan beweeg, met God kan praat, naby aan hom beweeg, sy Bybel gehoorsaam, en die lekkerste lekker om te weet, jy bid in die oggend en die aand, en God hoor jou gebede, jy maak jou oor toe, jy is op jou knie, jy is regstreeks gekoppel, met die almagtige God, daar is niks en niemand soos hy nie, so ek wil die Here prys en loof, vir die voorreg om vanoggend eerst eens 'n koppie koffie saam met jou te geniet, maar ook bemagtig te kan wees, om hierdie woord vanoggend vir jou te kan bring. Mag die Here dit styf in jou hart vasvang en bid met geloof en vertrou vir God dat hy is nie 'n leenaar nie. Hy sal jou gebede verhoor. En dis hoekom vir alles ons saam bid aan die een liggaam van Christus. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Die hand kan nie die voet verwerp, die oor ook nie die neus nie. Ons kan nie sekere mense uitskei uit ons lewens uit omdat ons voel hulle is nie goed genoeg vir ons teenwoordigheid, ons vriendskap en vir die koninkryk van God. Daai keuse is nie joune nie. As jy jouself opsteek, jou hand opsteek, jy sê ek is 'n Christen, dan val jy onder hierdie kategorie wat van jou nie 'n one man show maak nie. As jy deel van 'n liggaam, as een lid lei almal saam, dan draai jy ander Christene se belang op die hart en jy is uit daar uit om 'n verskil te maak. Jy bid vir hulle soos Efesiërs 6 vers 18 ons leer. Bid vir jou medebroers en susters, bid vir daai een liggaam van Christus, bid dat die Here sal kom opeis wat aan hom behoort en dat die Here volgens sy perfekte wil dat hy jou gebede sal aanhoor en sal verhoor. Verstaan jy, maar nie bid met synigheid wat jy net bid vir jouself en vir jou eie belang nie, bid vir ons land, bid vir siele wat nog nie Jesus Christus ontmoet het nie, vir die wat in afvalligheid vasgevang, kettings om hulle voete het, en bid vir die suiwerheid en heiligheid in die een liggaam van Christus, want daai een liggaam van Christus is nie vlekkeloos nie, daar is maar nog baie kanale daar sal wat oop, geestelike deure wat Satan in baie mense se lewens oop is, in hulle lewens en kettings om hulle voete gedaai is, maar alles sal volgens God se perfekte wil, sal dit natuurlik tot te val kom. Maar dankie my liewe broer suster om ook hierdie leerstelling vanoggend vir jou te kan bring, dit op die tafel te kan sit. Mag die Here hierdie woorde seën, mag hy jou hart styf bewaak en beskerm en mag hy jou die vrede gee wat alle verstand te bowe gaan. Die shalom vrede van God wens ek vir elke van julle toe. Mag hierdie dag in jou lewe geseend wees en soek al eers die koninkryk, soek die aangesig van God op, hy kyk wat in jou hart aangaan, hier so binnenkant, hy wil kyk wat daar binnen aangaan, daar weet hy, ek sê altyd, jy kan vir jouself lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy kan vir my lieg, jy sal in jou hele lewe nooit vir die Heilige Gees lieg, hy weet wat binnen jou hart aangaan, my hart het my al op soveel geleenthede in my lewe gered,
En ek prys die Here daarvoor, absolute ere voor. 'N geseënde dag, mag almal se dag voorspoedig wees. Ek eer die Here vir die voorreg om hierdie brood met julle te breek uit die senterpunt van my hartskamer. Ek prys die Here daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen.